I owed him up. Jou weg van my. Ag, hoe ek moet daar ek toe? Hoekom val ek nou dit wil doen? Omdat jy vir my snoekgeld skuld, wat jy gevat het 2 weke gelede vir Easter. Boetarico, die Here het die vis aan die see gesit om veilig rond te swem. Hoekom wil jy al nou geld maak uit? And by the way, hoe weet jy nie die snoek was iemand se pa, iemand se man, of iemand se broer nie? En hoe weet jy nie, hy was miskien deel van 'n skool nie. Hy kan dalk die prinsipaal gewees het van hy skool. Oei toch. Hoe hard jy moet hulle nie gewees het, toe hy so breed uit hulle lewe uit getrek gewees het nie. Sisa Boetarico man, jy moet jou te skaam, omdat jy wil geld maak uit ander se pyn, lyding en verdriet. Boeta Sallies, jy moet vir jou skaam, want jy weet nie wat betaal nie. Wacht, laat ek maar lief ons loop voor ek begin het tanken. Oh, no.